Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie donderdagoggend. En ja, hier by ons in die Natalse Midlande begin dit al 'n bietjie koeler word. Ons is besig met Lukas 1 vanaf vers 46. Dit is hierdie pragtige loflied van Maria. Daar is hoeveel gemaak al van hierdie lied en pragtige goed hieroor geskryf. My bedoeling is nie vanoggend om nou vir u hieroor te preek nie. Dit het ek so ruk terug gedoen, onthou ek. Maar ek wil hê jy moet luister. Maria loof die Here vir 'n spulgoed. Wat tref jou vanoggend die meeste? Wat is daar wat vir jou raak, wat jy dink, as jy nou vir iemand moet oorvertel, wat jy dink, "Sjoe, dit is nou mooi. Dis nou pragtig." Luister dit dalk nog 'n keer of lees dit dalk weer. Né? Nee, en sê, wat is dit wat vir jou mooi is? En dan, as jy 'n loflied vir God moes skryf, waar sou jy begin? Kom ons lees wat het Maria gesê. Maria het toe gesê: "My siel loof die Here. My gees jubel oor God my verlosser, want hy het die nederigheid van sy diensmeisie raak gesien. Kyk, van nou af sal alle geslagte my gelukkig noem, want die Magtige het groot dinge vir my gedoen. Ja, heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan hulle wat vir hom ontzag het. Kragtige dade verrig hy met sy arm. Die denke van hoogmoediges verwar hy. Heersers ruk hy van trone af en geringes verhoog hy. Hongeriges versadig hy met goeie gawes en rykes stuur hy met leë hande weg. Sy dienskneg Israel het hy bygestaan deur sy ontferming in gedagte te hou, soos hy dit aan ons voorvaders beloof het, aan Abraham en sy nageslag vir ewig." Maria het ongeveer 3 maande by Elisabeth gebly en daarna teruggegaan huis toe. Vriende, ons lees tot sover. So weer eens, wat tref jou? Mag ek maar deel wat my tref vanoggend? Hongerig is, versadig hy met goeie gawes. Kom ons bid saam. Here almagtige God, baie dankie vir hierdie pragtige gedeelte in Lukas. Ja, dankie dat ons dit mag lees. En ja, Here, dankie dat ons ook ons eie loflied vir U mag bring, omdat U ook aan ons goed gedoen het. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.